Welkom by ons gids oor die uitvoering van 'n jaareindvergadering prosedure in besigheidsrekeningkunde. Hierdie proses is van kritieke belang vir die akkuraatheid van die sluiting van finansiële rekords, wat die finalisering van rekeninge, die aanpassing van inskrywings en die voorbereiding van omvattende verslae vir die fiskale jaar behels. Om te begin, is dit nodig om inskrywings aan te pas om rekening te hou met opgehoopte inkomste en uitgawes, voorafbetaalde uitgawes en waardevermindering. Hierdie aanpassings verseker dat alle finansiële aktiwiteite akkuraat in die besigheid se rekords weerspieël word. Volgende is dit belangrik om sluit alle tydelike rekeninge, insluitend inkomste en uitgawerekeninge. Hierdie stap berei die rekeninge vir die nuwe finansiële jaar voor en verseker 'n skoon bladsy vir toekomstige transaksies. Die voorbereiding van finansiële state volg, waar die inkomstestaat, balansstaat en kontantvloeistaat word gefinaliseer. Hierdie dokumente is noodsaaklik vir die hersiening van die besigheid se finansiële prestasie oor die jaar. 'n Deeglike hersiening vir akkuraatheid is noodsaaklik. Dit behels die uitvoering finale kontroles en versoenings om te bevestig dat alle finansiële data korrek is, wat 'n betroubare fondament vir toekomstige ontleding en besluitneming bied. Jaareindprosedures is noodsaaklik om te verseker dat 'n besigheid se boeke gereed is vir die komende finansiële jaar. Hulle verskaf akkurate finansiële data wat noodsaaklik is vir strategiese beplanning en ingeligte besluitneming. Dankie dat jy aangesluit het ons in hierdie oorsig van jaareindprosedures. Die implementering van hierdie praktyke verseker dat u besigheid goed voorbereid is vir die nuwe finansiële jaar, wat effektiewe finansiële bestuur en strategiese groei ondersteun.